Maatjes, ons gaan vandag met 'n klomp goedjies speel. Maar hoekom ons met dit gaan speel is om te leer om dit te onthou. Want jylle moet nou al baie goed kan onthou. En jylle moet beter kan onthou as ek en oom Gerard, ne? Want jylle is nog baie slim. Ek en oom Gerard vergeet baie goeders. So ons gaan hom nou vandag leer om hierdie goed te onthou. En terwyl ons hom leer, moet jylle ook somme leer. Nou onthou jylle ruk terug, het checkers, as mama winkels toe gegaan het, dan sy mos hierdie klein goedjies gekry. Al hierdie, kyk hoe klein is hierdie goedjies, dit lyk soos groot is, maar kyk eens, dan gaan ons hier begin. Kom ons kyk al, kyk hoe oulik is hierdie, na, dis toiletpapier, en prit, en melk, en kyk daar is die margarine, en die Milo, oh, hier is Bovril. Jylle hou ons van Coco Pops, en shampoo, en Smarties, Liquifruit, koffie, lekker koekies, daar is zoekoekies, batterye, en brood. So sien jylle, as ons dit so afneem, net so, dan lyk het soos groot goed wat jy vir jou uitgepak het, maar dit is eindelijk soos oulike goedjies. Maar jylle hoef nou nie dit te heen, jylle kan nou poppies en karretjies en blokkies en penne en kwassies en dit kan jylle vat. Ek het nou net gedink, dit is oulik om hierdie te vat, omdat ek so baie daarvan hou. Nou gaan ons begin, eers moet jylle probeer om vir my, ons kan begin by 6, en dan kan jylle oefen om 8 te kan doen, en dan oefen om 10 te kan doen, en die graad R maatjies moet tot 12 kan onthou. So dit gaan een lang, ons gaan baie moet oefen om dit te kan reg kry, maar dit is baie belangrik om al hierdie goed te kan onthou. Want as jy in die skool is, moet jy leer en dan moet jy baie dinge onthou. So kom, ek gaan nou begin, ek gaan sommer begin nou met 8. En dan gooi ek het toe en dan kyk ons of kan oom Gerard dit onthou. Goed, so ek gaan nou net 8 vat. Ek het nou net vir oom Gerard gevra, gaan hy alles kan onthou? En toe sê hy, ja, hy gaan alles kan onthou. So speel het ek nou vir oom Gerard winkel toe gestuur. Ek het nie vir my lysie geskryf nie, ek het vir hom 8 goed gegee, wat hy moet onthou om te koop. So nou gaan ons hierdie toegooi, oom Gerard het jy nou mooi gekyk. Ek dink so, ja, kom ek probeer. Goed, ons gaan dit nou toegooi, en dan gaan ons kyk of het oom Gerard alles onthou wat hy moes gaan koop het. Dis moeilik, na. Ek weet prit, en melk, en koekies, zoekoekies, en stok, margarine, en ek dink liquifruit en ek kan nie die ander onthou nie. En dis net 8 oom Gerard. Maar kom ons kyk oop, dan kyk ons wat het jy alles onthou, hoor? Mens moet maar oefen, partykeer kan jy nie alles sê. Jyne, jy het prit onthou, na. Ja. En die melk. Ja. En die stok. Ja. En die koekies, want jy hou baie van koekies. Ja. En wat het jy nou nog onthou? Dis al. Het jy nie dit onthou? Ja. Oog, Griete, verdriete. Nee, ek moet weer probeer. Moet jy weer probeer? Ach nee, kom ons help. Ek gaan nou, maak toe jou oor. Ek gaan nou gauw bykie ander goed opzet. Hy is net 7. Nou kan jy maar kyk, nou moet jy mooi kyk, hoor. Jy moet nou mooi kyk, en dan moet jy nou onthou, as jy nou winkel toe gaan, jy mag jy nou vir jouself sê nie, maar dit in jou kopie dan. Denk jy, jy gaan dit nou hierdie keer raak? Ek gaan probeer. Ek hoop so.
Dis baie, na. Kom ons maak het toe. En dan kyk jy of jy kan onthou, Gerard, wat moes jy alles by die winkel gekoop het? L2 is makkelijk, brood en melk, weet ja. En liquifruit, ja. En bovril, ja. En Cocoa Pops, en margarine, is alles. O, ek denk jy het een vergeet. Maar kom ons kyk. O, lekkerste een het jy vergeet. Smarties en toiletpapier. Want ons moes ons baie toiletpapier koop, nou dat ons in lockdown is. Maar jy moes dit ook nou weer onthou het. So sien julle maatjies, hoe gaan julle speel? Jy kan, mama kan vir jou uitpak, papa, of jou boete, of jou sissie, en dan kan jy aanhou probeer, tot jy alles kan onthou. En ek het hierdie goedjies uitgehaal, maar dit van so oulik is. Sien jy hoe oulik is dit? So, ons gaan nou oefen en oefen en oefen. Probeer eers 8, en dan 9, en dan 10, en dan gaan jy aan tot met 12, hoor, die graad R'e. Die dubbel R kan 8 onthou en as jy rarig hard werk, kan jy dalk 10 onthou. Maar ek dink 8 is genoeg vir jy, want oom Gerard het gesukkel met 8. En begin eers by 8 tot jy dit goed kan doen en dan gaan jy vir my aan tot by 12. En as jy daai 12 kan onthou, dan stuur mama vir my boodskap en sê, oh, jy kan 12 goedjies al onthou. Maar jy kan soms vir dat weet jy 8 ook kan onthou, 8 is al moeilik, 8 en 10 en 12. So lekker oefen hier aan, hoor. Dit kan mys 'n klomp kere doen. Hou sommer die goedjies by mekaar en dan sit jy dit net gauw weer uit voordat jy eet en dan probeer jy. Maar weet jy wat met jy ook doen? Jy moet bietjie kyk of papa of mama dit kan onthou. Want oom Gerard sukkel, dalk sukkel papa en mama ook. Lekker speel en baie slim word jy.